Goeiemôre. Ek wil elkeen wat vanoggend na hierdie boodskap luister, ek wil jou aanmoedig om vir hierdie pragtige land Suid-Afrika te bid. Nou, ek gaan met julle oor 'n gebed praat vanoggend wat die wêreld geskok het. Toe pastoor Joe Wright gevra is om die nuwe sitting van die Kansas Senaat in die VSA te open, het almal die gewone, die algemene gebed verwag. Maar dit is wat hulle gehoor het. Hemelse Vader, ons kom vandag voor U om U vergifnis te vra en vir U rigting te vra en om U leiding te soek. Ons weet U woord sê, wie hulle wat kwaad goed noem. Maar dis presies wat ons gedoen het. Ons het ons geestelike ewewig verloor en ons waardes omgekeer. Ons het die armes uitgebuit en dit die lotto genoem. Ons het die luiheid beloon en dit welsyn genoem. Ons het ons ongeborenes doodgemaak en dit keuse genoem. Ons het anti-abortioniste geskiet en dit geregverdig genoem. Ons het nagelaat om ons kinders te dissiplineer en noem dit selfbeeldbou. Ons het mag misbruik en dit politiek genoem. Ons het ons naaste se besittings begeer en dit ambisie genoem. Ons het die lig met vloek en pornografie besoedel en dit vryheid van uitdrukking genoem. Ons het al die ou waardes van ons voorvaders bespot en dit verligting genoem. Deursoek ons, o God, en ken ons harte vandag. Reinig ons van elke sonde en maak ons vry. Amen. Daar was onmiddellik reaksie op hierdie gebed van hom. 'n Aantal wetgewers het tydens die gebed uitgestap in protes. In 6 kort weke het Central Christian Church, waar Dominee Wright pastoor was, meer as 5000 telefoonoproepe aangeteken, met slegs 47 van daardie oproepe wat negatief gereageer het. Die kerk ontvang nou internasionale versoeke vir afskrifte van hierdie gebed uit Indië, Afrika, Korea. Die kommentator Paul Harvey het hierdie gebed op sy radioprogram The Rest of the Story uitgesaai en 'n groter reaksie op hierdie program gekry as enige ander program wat hy nog ooit uitgesaai het. Nou wil ek vandag vir julle sê, mag hierdie gebed met die Here se hulp oor ons volk en ons land ook spoel. Mag dit die begeerte van ons elkeen wees dat God oor hierdie nasie sal regeer. Een nasie onder God. Ek wil jou aanmoedig om vir hierdie pragtige land van ons, Suid-Afrika, te bid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons bid vir hierdie pragtige land, Suid-Afrika, waarin ons woon. Vader, gee vir ons vrede in hierdie land. Vader, gee vir ons u voorspoed om te heers in hierdie land. Here, en mag u gawe van vrede, Here, oor hierdie land spoel. Here, behou almal wat in hierdie land woon. Here, laat ons mekaar sal lief hê. Here, en laat ons geregtigheid en eenheid sal bewaar. Here, seën hierdie mooi land van ons, Suid-Afrika. Amen. Ek wil jou aanmoedig en vir jou sê, wil jy nie gereeld elke dag vir hierdie mooi land van ons bid, dat die Here weer hierdie land van ons kan regeer, dat God se geregtigheid gehandhaaf sal word in hierdie land. Seën vir jou, geniet hierdie dag.